familie en baie welkom by hierdie Hemelvaart online diens. Ek hoop dat elkeen van julle Hemelvaart as 'n baie spesiale geleentheid sal beleef wat verder gaan as wat ons net daarvan dink partykeer. Dat dit regtig 'n deur sal oopmaak en as ons die teks gaan lees, dat dit 'n deur sal oopmaak vir jou om te verstaan hoekom moes Jesus opvaar na die hemel toe. Hoekom moes Jesus aan die regterhand van die Vader gaan sit. So vir ons foto en ons seëngroet wil ek vir julle graag 'n gedeelte uit Jesaja 2 van vers 2 lees en ek wil regtig hê dat julle mooi moet luister na die woorde wat hier in Jesaja staan. Daar kom 'n tyd dat die berg wat op die huis van die Here is 'n blywende plek sal hê bokant die bergtoppe en sal uitstaan bo die heuwels. Al die nasies sal daarin stroom. Baie volke sal daarna toe gaan en sê, kom, laat ons optrek na die berg van die Here toe, na die huis van die God van Jakob, sodat hy ons sy wil kan leer en ons daar volgens kan lewe. Want uit Sion kom die openbaring uit Jerusalem, die woord van die Here. Hy sal oordeel tussen die nasies regspreek oor baie volke. Hulle sal van hulle swaarde ploegskare smee, en van hulle spiese snoeiskerre. Die een nasie sal nie meer die swaard teen die ander opneem nie, en hulle sal nie meer leer om oorlog te maak nie. Kom volk van Jakob, laat ons lewe in die lig wat van die Here afkom. Ek hoop regtig dat die Here in jou hart sal kom roer hierdie idee dat die evangelie gefokus is op ons lewe nou en hier. Ek hoop regtig dat die Here jou sal kom vorm om te sê, maar dit is tyd dat ek daai opdrag opneem om die swaarde in ploegskare in te smee en die spiese in snoeiskerm. Mag die Here jou werklik dan in daai spasie inbring en met hierdie erediens mag hy jou kom bedien met die woord wat hy so getrou aan ons gee, sy heilige lewende woord. En mag hy dit vir jou kom openbaar sodat dit in jou lewe 'n werklikheid word. Vir ons lofgesange sal ek vir julle die beskrywings onder, sal ek vir julle die liedjies sit, so julle kan net op die links klik of die skakels klink onder op die beskrywing van hierdie video. Jy sal sien ons op pyltjie waar jy afgaan. So kom ons gaan soontoe, ons stop vir 'n oomblik, ons gaan soontoe en ons loof die Here saam in hierdie hemelvaart. As hy familie vir ons teks lees, wil ek dan julle saamvat na Handelinge toe. Ons lees vanaf Handelinge 1 vers 3 tot vers 11, waar die gebeurtenis van die hemelvaart dan afspeel tussen vers 9 en 11. En ek wil vir julle sê, dat net so voordat ons in dit induik, onthou Handelinge en Lukas was eintlik een dokument gewees. So ons kyk altyd na Lukas Handelinge as een dokument. So Lukas vertel van Jesus se lewe op aarde in sy evangelie van Lukas en dan die Handelinge is dan hoe hierdie lewe tot 'n einde kom en Jesus dan vir die disippels of die toe nou dan die apostels hierdie opdrag te gee en hoe hulle lewe daarvan af uitvloei. So baie van die Handelinge is basies so 'n bietjie historiese neer 'n peilings van wat het gebeur in die tyd van die apostels. Maar dit is een dokument. Lukas Handelinge is dan een dokument. En ons begin in Handelinge, hierdie tweede gedeelte van die dokument, om te kyk na wat het gebeur met die opvaarding na die hemel toe van Jesus. So ons lees vanaf vers 3. Dit is dan Handelinge 1 vanaf vers 3. Na sy dood het hy aan hulle met baie onbetwisbare bewyse ook getoon dat hy lewe. In die loop van 40 dae het hy by verskeie geleenthede aan hulle verskyn en met hulle oor die dinge van die koninkryk van God gepraat. Terwyl hy 'n keer saam met hulle aan tafel was,
het hy hulle beveel, moenie van Jerusalem weg af weggaan nie, maar bly wag op die gawe wat die Vader beloof het, soos julle van my gehoor het. Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal binne 'n paar dae met die Heilige Gees gedoop word. Toe hulle 'n keer weer by mekaar was, het hulle vir Jesus gevra, Here, is dit nou die tyd dat u die koninkryk vir Israel weer gaan oprig? Hy het hulle geantwoord, dit is nie vir julle om die tyd en omstandighede te weet wat die Vader in sy eie mag bepaal het nie, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld. Nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien en 'n wolk het hom weggeneem sodat hulle hom nie langer kon sien nie. Terwyl hy weggaan en hulle nog stipt na die hemel kyk, het daar skielik twee mans in wit klere by hulle gestaan. Die sê toe vir hulle, Galileërs, waarom staan julle so na die hemel en kyk? Hierdie Jesus van julle wat van julle af na die hemel toe opgeneem is, sal net so terugkom soos julle hom na die hemel toe sien opgaan het. Tot sover ons skriflesing. Nou gemeente, ek in hierdie tyd, hierdie verloop toe ons na hemelvaart toe beweeg, toe raak ek amper half opgewonde, maar ek het nie geweet hoekom nie, want vir baie van my lewe het ek gewonder oor wat is die simbool, hoekom is hemelvaart daar, hoekom moes Jesus opvaar na die hemel toe, en die bedeling van hom as Messias op aarde eindig, en die Gees dan nou achterlaat, sodat ons verder in die wêreld sy evangelie uitdra. Hoekom moes die Messias ons verlaat? Ek is seker daarvan, dis baie mense se vraag. Wat is die significance? Wat is die belangrikheid van iets soos die hemelvaart? En dis 'n vraag wat selfs my pla. Want ek het baie daaroor gedink en ek het baie daaroor gewonder al in my lewe. En op 'n tyd nie te lank terug nie, toe sit ek in my kar en ek is op pad van Hartbeespoort af terug hier na Centurion se kant toe, en as jy net so in daai rigting na die Sandton pad ry, dan kom jy mos op daai kruising by die Hartbeespoort. En toe ek op daai kruising afkom, toe sien ek, daar's daar by die Sassel Garage, toe sien ek 'n ou wat hierdie bord of hierdie teken op sy bors dra, en hy staan daar so in die middel van die stopstraat. En op hierdie borsteken staan daar so, die einde is naby. Bekeer jou of brand vir ewig in die hel. En ek sit toe daar so in my kar en ek kyk na hierdie ou, en soos dat ek stop, kyk hy stip na my. Hy kyk my regtig ernstig aan. En hy tik so op sy bord. En ek wonder eers vir myself, hoekom tik hy nou? Tik hy vir my dat ek die hele bord moet lees? Of tik hy omdat daar so staan die einde is naby, want hy tik spesifiek by daai plek, en toe wonder ek nou net oor daai, en ek kyk so vir hom en ek sien hierdie, hy tik so die einde is naby, en ek sit in my kar en ek kyk het vir die ou, en wonder ek vir myself, moet ek my venster afdraai, want ek is baie lus om in 'n gesprek met die persoon te gaan, maar ek moet myself natuurlik keer, en ek was op pad huis toe en is 'n stopstraat, daar is mense wat agter my staan. En ek weet toe nie wat om te doen nie, en ek luister net vir hom, chop, en ek ry verder. En ek dink so vir myself, nou maar, dit pla my. Hierdie gebeurtenis pla my verskriklik baie. En ek sien dit al hoe meer en meer vandag, deur hierdie pastore wat op die kansel gaan staan, of op die verhoog gaan staan, en letterlik aankondig met kamstige bewyse dat die eindtye naby is. En as ons aan hemelvaart dink, dan sien ons hoe hulle hierdie hemelvaart gebeurtenis gebruik en spesifiek gaan fokus op hierdie gedeelte dat hy weer sal terugkom. En as ek hoe meer en meer ek na die Bybel kyk en hoe meer en meer ek na die teks kyk, kan ek vir myself indink, waar kom hulle daaraan nie, want hierdie teks oor Jesus se hemelvaart gaan glad nie
daaroor nie. En hoe meer en meer ek die Bybel lees, word die Bybel vir my minder en minder 'n boek oor hoe om in die hemel te kom. Ek weet, daar is sekere baie bekende mense wat al hierdie oulike frase gebruik het, waar hulle hom in Engels as 'n akroniem, jy weet, Basic Instructions Before Leaving Earth. Ek is nie so seker nie. Jy sien, as ek die Bybel bestudeer en ek lees deur hierdie teks en ek beleef hierdie verhaal van God en sy volk Israel en hierdie Messias, hierdie Jesus wat kom en tussen die mense hierdie evangelie, hierdie koninkryk van God kom aankondig en dit bring en sê dit is nou die tyd van die koninkryk het gekom met my onder julle, saam met julle, dan beleef ek hierdie boek is minder en minder vir my oor hoe om in die hemel in te kom en meer vir my oor hoe om reeds te lewe as 'n geseënde. Hoe om vanuit hierdie seën te lewe. Hoe om, ek wil amper half direk sê, hoe om my lewe nou op aarde in te rig en met my medemens om te gaan. Ek het 'n baie interessante kollega en ek het nie die guts, en ek het dit in die erediens ook vir almal gesê, ek het nie die guts om hierdie trik te trek op julle as gemeente nie, maar ek het 'n kollega wat uit by sy kerk het hy met hemelvaart so rukkie terug, toe hy 'n erediens gehou en hy sê vir almal, okay, onthou, dis hemelvaart en almal is opgewonde en almal kom hemelvaart toe en soos wat mense opdaag vir die erediens staan daar buite die kerk 'n klomp mense wat hierdie tekens ophou. En hierdie teken sê die einde is naby, Jesus kom amper, draai of braai. Jy weet, bekeer julle self of julle gaan vir ewig in die hel beland en daai tipiese tekens wat ons oral sien. En hulle protesteer en hulle sê hoe hierdie dominee is 'n valse leraar en hierdie kerk is Sodom en Gomorra en nie 'n plek van die Here nie en al sy gemeentelede is so half verskrik en hulle dog okay wel hierdie is nou baie awkward en hierdie is nou baie vreemd. Maar hulle besluit, okay, wel, dis fyn, ons gaan in die erediens in, en almal van hulle parkeer, en hulle stap in die kerk in, en hulle sit daar so in bewondering, en hulle hoor nog hierdie samekoms buite, wat te kere gaan, en soos dat hulle wag vir die erediens, is amper tyd vir die erediens, en hier stap een van die gemeentelede op, en sê, hoorie so, skies julle, ons is net besig met so paar tegniese dinge, en daar is natuurlik 'n situasie buite kan, ons gaan so bietjie laat begin, vandag ons gaan so 5 tot 10 minute gee en dan sal ons hopelik aan die gang wees. Mense dog, okay, dit is fyn, dis 100%. Ons gee nie om nie en tyd stap aan en 5 minute, 10 minute gaan verby en hier stap die persoon weer op en sê, hoorie so julle, skies, ons wag nog steeds vir ons musikante, hulle kon natuurlik nie inkom nie en party van hulle sikkel so bietjie met karprobleme en wat ook al, maar ons gaan nou begin, ons gaan amper begin met die erediens. En mense dog, okay, dis fyn, en hy sê, geen het nog so 10 minute, dan behoort ons aan die gang te wees. En soos het hierdie tyd aanstap, kom die mense van buite af in. Hierdie mense wat die signs opgehou het, en toe was het al die tyd die kollega van my wat die mense gereël het om juist buite die kerk te gaan staan en die tekens op te hou en chaos te veroorsaak voor die erediens. En al hierdie mense kom sit in die kerk en die mense van die gemeente kyk nou die mense en log, wow, wat gaan hier aan? Hoekom gebeur hierdie? En daai volgende 10 minute gaan toe weer verby en hier kom die band op en die gemeentelede dog, okay, wonderlik, uiteindelik. 20, 30 minute later, nou uiteindelik gaan die erediens begin, en die musikante staan op bo, en hulle tune hulle instrumente, en hulle maak reg, en het lyk asof hulle gaan begin, en net toe hulle so klaar is, toe sit hulle al die musiekinstrumente neer, en daar stap hulle weer uit die erediens uit. En die mense sit daar en sê, hoorie, wat gaan aan? En die ou van die gemeente kom weer op en hy sê, luister julle, skies, ons hardloop regtig bietjie laat, ons het 'n paar tegniese probleme, ons sal nou by julle wees. Geen het nog so
10, 20 minute. Ons is regtig jammer oor hierdie situasie. Asseblief bly geduldig saam met ons. Ons is baie opgewonde oor vandag se erediens. Julle moet saam met ons net so 'n bietjie geduldig bly en ons gaan nou begin. En die mense is verstom en hulle wonder wat gaan aan. En party van hulle raak krapperig en so een of twee besluit, okay nee, ek gaan nie my tyd hier mors nie en hulle stap uit. En maar die res van die mense sit daar en hulle is in bewondering, jy weet, wanneer gaan hierdie ding nou begin? Wanneer gaan hierdie ding nou aanbreek? Jy weet, ons wag nou al so lank vir hierdie hemelvaart erediens. En soos wat die tyd aanstap, besluit een van die ouens in die kerk om op te staan en te begin stories te vertel, grappies te vertel. En soos dat hy steek hy 'n paar ander mense aan en vir hierdie 20 minute is almal besig om mekaar stories te vertel en grappies te vertel en hulle probeer half die tyd te laat verbygaan en 20 minute later stap die predikant op die verhoog en hy sê vir julle vir almal: "Dames en here, dankie dat julle ons hier vandag by die erediens kom vergesel het en dat julle hier was en ons hoop dat 'n baie lekker aand julle met julle hemelvaart verder geniet." En die mense sit daar verstom. Die mense besef vir die eerste keer, die erediens het alles gehandel oor hierdie wag vir die koms, hierdie afwagting vir die koms van Jesus, die Messias, wat weer moet kom, en die eindtyd wat aangespreek word, en hierdie wegraping wat moet gebeur. En ons wag, en ons wag, en ons wag, en ons sit met hierdie afwagting vir hierdie ding om te gebeur, en dit gebeur nie. En soos dat ons sit in afwagting vir hierdie ding om te gebeur, doen ons niks omtrent die tyd wat verbygaan, terwyl hierdie ding moet gebeur nie. En is presies wat ek vir myself dink. Toe ek daai ou sien met hierdie bord op sy bors, met hierdie verskriklike woorde, dink ek vir myself, ek dink jy mis die punt, Bel. En ek dink nie wat jy doen werk nie. Ek dink jy mis die evangelie heeltemal. En ek dink jy verstaan nie waaroor gaan alles nie. Waaroor word hierdie pragtige stuk vir ons gegee om nie net te probeer op 'n plek te kom nie, maar om 'n lewe so in te rig asof ons reeds op die plek is. Die swaarde sal in ploegskare ingebuig word, die spiese in snoeiskerre. Ek sien 'n nuwe hemel kom, 'n aarde nuut en vry, maar jy mors jou tyd om 'n teken op te hou, hierdie wêreld te verdoem en niks te doen om die koninkryk van God uit te dra nie. Hierdie prentjie wat ek nou vir julle wil wys. Hierdie ou nogal 'n punt, Peet. Ek soek die ou se nommer persoonlik, want ek dink hy, in die eerste plek hou ek van sy sin van humor. En in die tweede plek, dink ek hy verstaan iets oor die evangelie. Ek dink hy verstaan iets oor wat byvoorbeeld in hierdie Handelinge teks aan die gang is. Hierdie gedeelte waar Jesus opvaar en hier staan die disippels en hulle kyk op en ek kan net vir myself inding wat deur hulle koppe gaan om te sien hier gaan ons Messias. Wat nou? En hulle staan daar en hulle kyk stip op na die hemel. En interessant, net voor dit hierdie gebeurtenis gebeur, waar net voordat Jesus opgaan, staan nog geskrywe, maar julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea, en in Samaria, en tot in die uithoeke van die wêreld. Daarom hier is half 'n opdrag vir hulle gee, en hier vaar hy op, en hier staan hulle. En hulle kyk, en hulle kyk, en hulle kyk, dat die mans in die wit klere vir hulle sê, Galileërs, waarom staan julle so na die hemel en kyk? Waarom staan julle so na die hemel en kyk? Hierdie Jesus,
wat julle gesien het opvaar na die hemel, sal net so terugkom soos wat hy opgegaan het. Hy sal net so terugkom. En wanneer hulle Jesus ook vra, Jesus, is dit nou waar u die koninkryk, die nuwe koninkryk van God gaan kom inrig? Dan sê moenie julle jouself daaroor bepaal nie. Moenie julle daaroor bekommer nie. Ek gee vir julle 'n taak. Julle sal die Heilige Gees ontvang. En julle sal my getuie wees tot in die uithoeke van die wêreld. En ek wonder vir myself met hierdie ou wat met hierdie borsplaat staan met hierdie verskriklike woorde. Ek wonder vir myself vir al hierdie mense wat so wag vir die wederkoms, wat so wag in hulle lewe vir iets om te gebeur. Wat so opstaar na die hemel toe. Rooi skralers, waarom staan julle en opkyk na die hemel toe? Kyk om julle. Kyk af. Kyk horisontaal. Jesus het nie gekom sodat hierdie wêreld net gou 'n blip in ons lewe moet wees en dat ons hom verby kry sodat ons hemel toe kan gaan nie, dat ons hierdie eindpunt van ons lewe het nie. Jesus kom en hy gee vir ons 'n pragtige stuk van hoe om jou lewe in te rig sodat jou ewigheid nou al begin, sodat jy met jou ewigheid nou al lewe. Hoekom wil God jou deel maak van sy koninkryk as jy nie nou al sy koninkryk bou nie? Soos wat hierdie ou met daai borsplaat staan, sit daar 'n ma en haar kind net daar naby hom in nood. 'N Ma en 'n kind wat kos nodig het. Maar hy staan met sy borsplaat en hy kyk vir al die motoriste. Ek dink vir myself, dis presies wat hierdie mans in die wit klere ons teen kom waarskie, waarteen hy die disippels kom waarskie. Hy sê vir hulle, Galileërs, hoekom kyk julle nog op na die hemel toe? Mense, hoekom kyk julle nog op na die hemel toe? Hemelvaart is nie 'n tyd vir ons om op te kyk na die hemel toe nie. Inteendeel, as ek hierdie teks lees en ek verstaan wat hier aangaan, dan sien ek hoe Jesus opgaan, want is tyd dat die onderwyser die student laat. Dis tyd dat die onderwyser terugstaan vir die prakties van die student. Ek weet nie wie van julle kinders het of wie van julle dalk mense het wat onder julle werk nie of dalk onderwyser self is met studente in jou klas. Maar as jy 'n opdrag gegee het, jy het nou 'n pad saam met hierdie persoon gestap. Jy het nou vir jou werker gewys hoe om hierdie ding te doen. Jy het nou vir jou kind gewys hoe om hierdie ding te doen. Jy het nou vir jou student gewys hoe om hierdie ding te doen. En nou is hy so afhanklik van jou. Jy mag nooit wegstap nie. Jy moet altyd eintlik maar 'n hand insit en help en die hele tyd die ding doen. Dit is mos presies wat dit nie veronderstel is om te wees nie. Ergens moet die werkgewer wegtree. Ergens moet die onderwyser wegtree. Ergens moet die ouer wegtree. In hierdie geval is dit tyd vir die rabbi om sy studente te laat tot die koninkryk. Tot die opbou van die koninkryk. En dis hoekom dit die einde van 'n bedeling aankondig. 'N Einde van die bedeling van Jesus Christus en 'n aankondiging van die nuwe bedeling van die Heilige Gees. Die werk van die koninkryk is nie meer op Jesus se hande nie. Dit lê nou by ons. Hoop opkyk. Kyk om jou. Daar's baie werk. Daar's baie om te doen. Daar's so baie nood, daar's so baie liefde wat nodig is, daar's so baie genade wat nodig is en die taak lê by ons. Dis tyd dat ons beginne om die evangelie te verkondig tot in die uithoeke van die wêreld en wanneer dit nodig is, moet ons ons woorde gebruik. Dis tyd dat ons opstaan en swaarde en ploegskare insmeer. Spiese in snoeiskerre in.
is tyd dat die nieuwe hemel kom en een aarde niet en vry gebou word dier ons sy volgelinge. Die koninkryk is nou. So opwag. Jy gaan jou leven omwag. Jy gaan uitmis op die taak wat Jesus voor jou gestel het as hy stil het. Alles wat jy nodig het, is hier binnen. Voorbeelde van hoe God Israël help in hulle levens nou. Voorbeelde waar Jesus sy volgelinge leer en help om hulle lewe nou in te rig. Opwag vir iets wat ook al jy voorwag sal kom. Jesus sal weer kom. Maar is tyd dat ons aan die werk spring. Is tyd dat ons taak van die hemelvaart begin uitvoer. Is tyd dat ons omvolg. Hoop opkyk. Kyk om jou.